Hallo julle, ek is lekker om julle allemaal weer te zien. En ik zie zo uit om hierdie jaar zo met julle te begin. Hierdie jaar gaan ze die boek Handelinge werk. So het allemaal hulle boeken gekry. Hierdie twee boekies en julle boksie by die kaart. As julle nog nie gekry het, vraag vir mama om het te gaan kry. Ek sien so uit daarna om hierdie hele pad saam met julle te reis, hierdie hele jaar te stap en dit gaan baie lekker wees. Kom ons begin met vandaagse lesie, dis les 1. So in jou boekie, die gestuurdes, gaan jy vir my op bladsy 4 oopmaak, dis les 1. En dan jou plakkerboek, dis die ander ene op die eerste bladsy. Kom ons begin. Die uitstorting van die Heilige Gees. Jesus sê, elke gelovige is my disipel. Gaan uit en met die hulp van die Heilige Gees, wat heeltyd by jou is, moet jy disipels van ander mense maak. Sjoe, dis 'n groot werk. Ons is die kindertjies van liewe Jesus en ons moet uitgaan en al ons maatjies gaan vertel, sodat hulle ook disipels van liewe Jesus kan wees. Sodat hulle ook kindertjies kan wees van hom. Kom ons kyk in julle boeke, dan gaan ons nou begin saam lees. 1.1 sê opdragte. Na Jesus' opstanding het hy herhaalde kere aan sy disippels verskyn. Hy het hulle opdrag gegee om te wag in Jerusalem totdat hulle die Heilige Gees ontvang. Daarna moet hulle uitgaan en getuies wees in Jerusalem, in Judea en Samaria en tot aan die eindhoeke van die hele wêreld. Hulle moet die hele wêreld gaan vertel van die Jesus en nog meer disippels kry. Soek vir my gou-gou in jou plakkerboek vir jou plakkertjie 1.1. Dan gaan ons hom nou uithaal en dan plak ons hom op sy plekkie in op bladsy 4 by die blokkie 1.1. Het julle dit? Daar is hy. Ons gaan aan. Hemelvaart. 40 dae na Jesus se kruisiging het hy opgevaar na die hemel en sit hy aan die sy van God. Dis wonderlik, dink julle nie ook so nie? Kom ons plak nou 1.2, plakkertjie nommer 1.2 plak ons op sy blokkie, op bladsy 4. Daar is hy, het julle dit, is dit reg? Kom ons gaan aan. Vlamme. 10 dae na Jesus' opvaarding was die disippels besig om te bid in Jerusalem. Na 'n geweldige training, wat soos 'n groot storm klink, het die gelowiges iets soos vlamme bokant hulle koppe gesien. Dit was die Heilige Gees. Sjoe, hulle moes groot geskrik het, dink julle nie ook so nie, ek sal geskrik het. Kom ons plak plakker 1.3 op sy blokkie, op bladsy 4 van les. Kom ons gaan aan. Vreemde tale. Die Heilige Gees het veroorsaak dat almal dadelik in vreemde buitelandse tale kon praat. Van die mense het gesê, die disippels is dronk. Dink net, as al jou maats ewe skielik in ander tale praat en jy verstaan nie wat hulle sê nie. Dit moet baie vreemd wees. Kom ons plak nou plakker 1.4, dis op tweede bladsy in jou plakkerboek. Kom ons soek hom gou-gou, want ek sien hom nie op bladsy 2 nie. Kyk in jou boekie tot jy blaar 1.4 sien. Dan plak jy vir my 1.4 op bladsy 5 in jou boek. Op sy blokkie, nê? Daar sy. Kom ons lees verder wat hulle sê. 'N preek. Petrus het die eerste preek van die Christelike kerk gelewer. Hy het vertel dat Jesus gekruisig is, vir 3 dae dood was en toe weer opgestaan het.
Sjoe. Kom ons plak nou plakker 1.5 in. Gaan soek hom vir my in julle plakkerboek. En dan plak julle hom op sy blokkie 1.5. As jy bietjie sukkel, vra vir mama of sy jou sal help. Dan die laaste stukkie. Die nuwe gelowiges. Net jou verhouding met Jesus Christus sou jou red. Omtrent 3000 mense het gelowig geword. Die gelowiges is gedoop. Die eerste Christen gemeente kon begin. Wow, 3000 klink baie. Maar dink jy daar's nog baie meer mense daar buite as 3000? Belê jy moet vir mama vra om vir julle in die Bybel by die boek Handelinge oop te maak en dan moet sy vir julle saam met julle lees Handelinge 2 vers 1 tot 42. Maar ek gaan nou vir julle die vers van die week lees. Dit is Handelinge 2 vers 2 en 3. Kom ons kyk. Skielik was daar 'n geluid uit die hemel, soos van 'n geweldige stormwind. En dit het die hele vertrek gevul waar hulle gesit het. Hulle het iets soos vuur gesien wat in tonge verdeel en op elkeen van hulle gekom het. Dink julle nie dit moes skrikwekkend gewees het en dat die mense groot geskrik het nie? Sjoe. Ek wil hê julle moet kyk in julle boksies. Daar is toffies. Dis nou nie presies dieselfde nie, maar dis toffies. En dan wil ek hê julle moet dit, wanneer julle dit eet, moet julle kyk en bietjie dink. Hier skry so baie vreemde lekkertjies en goed wat van allerhande lande in die wêreld af. En as jy dit eet, moet jy dink, wat 'n taal praat daai persoon van daai land. En dan kan jy hulle nou bietjie sien, daar so Switserse chocolates en daar is toffies van Holland en daar is Chinese lekkertjies. Gaan kyk bietjie in die winkel as jy weer saam mamma gaan. Dan kyk jy na die verskillende lekkertjies en kosse wat mens kry. Dan dink jy van wat se land afkom dit en wat se taal praat daai persoon. En as daai mense hier langs jou gaan staan, gaan jy verstaan wat hulle sê. Ek dink jy ek gaan nie. Ek wil hê ons moet net een lesie leer hier uit, né? En dit is dat jou verhouding met liewe Jesus jou gaan red. God gee as troos vir ons die Heilige Gees om ons te bemoedig tot en met die wederkoms, tot en met hy ons almal kom haal. Dink julle nie dis wonderlik nie? Dink julle ons kan vir al ons maats by die skool gaan vertel van liewe Jesus en dat hulle ook disippels van hom sal word? Ek dink dis wonderlik dat ons daai ervaring kan hê om vir ander maats van hom te vertel. Wil jy met julle oogies toemaak en dan bid ons saam. Here Jesus, ons wil ook u gestuurdes wees. Ons wil graag dat ons lewenstyl aan ander wys dat ons u volgelinge is. Help ons om sterk te wees en volmoed vir ons taak as Christene. Dit was nou baie lekker om julle almal weer te sien. En ons kan nie wag om julle in die kerk te sien. En ek sien uit na volgende week se lesie. Lekker weekie vir julle. Ons sien julle vinnig. Lekker dag. Bye bye julle.